Goeiemôre broeders en susters, daar sy. Baie welkom vir die almal vanoggend. Ek wil gou net sê, daar is kinderkerk, as daar nog van die kleiner kinders is wat soontoe wil gaan, dan Liliane en haar span wag daar vir julle. Julle kan gerus na die saal toe gaan. Dan welkom ook vir besoekers en kuiergaste, nuwe mense wat saam met ons vanoggend in die gemeente is. Ons is bly dat jy saam met ons ook die Here vanoggend kan aanbid en met hom in ontmoeting kan tree. Ons gaan begin op hierdie eerste dag van die week, die dag wat Jesus uit die dood uit opgestaan het. Gaan ons sing as toetrede lied, gesang 336, vers 1 en 4, dan bly jy staan vir die fotum en die seëngroet, en dan direk daarna sonder aankondiging ons twee lofsange, Psalm 118 en gesang 418, en dan na die geloofsbelijdenis gesang 325, en dan kan u weer die sitplekke inneem. Nou gesang 336, en dan bly ons staan tot na die lied, na die geloofsbelijdenis. Na waters van die RUS word ek deur hom gelei. Hy lei my altyd op die regte weë. Terwille van sy naam volg ek gedwee. Gemeente, genade en vrede kom vir julle van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Amen.
en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die wederopstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Broeders en susters, voordat ons uit die woord van die Here gaan lees, kom laat ons saam bid. Ons Here almagtige God, ons besef ons kleinheid voor U, ons besef ons sondigheid voor U heiligheid, en ons besef, o Here, dat ons in werklikheid nie eers die reg het om in U teenwoordigheid te kom. En tog roep U ons by mekaar. U het ons vanoggend in ons harte aangevuur om hier te wees. Want ons wil met alles wat ons is en alles wat ons het, U as die enigste ware God aanbid en vereer. En ons wil dit doen op 'n manier, o Here, wat juis U grootheid en U almag na vore laat kom. Ons besef dat ons in ons denke baie keer so met U besig is dat ons U eintlik verklein. Verklein op 'n manier wat vir ons dalk makliker voel, maar wat in wese dan van U 'n God maak wat ons dink ons kan beheer. Maar ons weet U is soveel groter as ons gedagtes. U is soveel groter as ons lofsang. En daarom is dit vir ons wonderlik om U naam aan te roep en ook te besef dat ons draers van U naam
in hierdie wêreld kan wees. Maar ons is hier vanoggend om U te kom ontmoet. Ons is hier vanoggend om te kom stil staan by U. As dit ware aan U voete te kniel en te kom rus vind in U teenwoordigheid, in U woord. En dit alles bid ons in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Broeders en susters, in die reeks waarmee ons hier aan die begin van die jaar besig is, staan ons as het ware saam met die volk Israel, daardie mense wat tot onlangs toe nog die slawe van die Egiptenare was. Saam met hulle staan ons aan die voet van berg Sinai en ons ontvang opnuut weer die wet van God. En God wil ook vir ons deur sy wet leer hoe ons as verloste en vry mense die lewe in sy volheid kan leef, omdat ons nie meer slawe van die sonde is. Tot nou toe het ons gehoor dat ons die regte God, die enigste ware God, moet dien en aanbid. Maar dat ons dit op so 'n manier moet doen, dat ons nie van hom 'n beheerbare God probeer maak. Dat ons hom inperk deur ons denke en hoe ons oor hom praat en handel. En in die proses moet ons met eerbied en ontzag met God se naam omgaan. Maar terwyl ons ook weet dat ons ook die verantwoordelikheid het om draers van God se naam in hierdie wêreld te wees. En dan gaan God daar by Sinai verder as hy sê in Eksodus 20. Sorg dat jy die Sabbatdag heilige. Die ou vertaling het gesê, gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet. Maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen. Nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus. En daarom het die Here dit as gereelde rusdag geheilig. Maar broeders en susters, as ons egter in Deuteronomium 5, waar die 10 gebooie ook weer gegee word, gaan kyk, dan sien ons dat dit in wese dieselfde opdrag is om die Sabbatdag heilig te hou, so effens anders geformuleer, maar dat daar ook 'n ander motivering bykom vir die rede hoekom. In Eksodus 20 is die rede hoekom daardie dag geheilig moet word, die skepingswerk van God, en dat God na 6 dae gerus het. Maar hoor, hoe motiveer Deuteronomium 5 die 4de gebod? Jy moet die Sabbatdag so deurbring dat jy dit heilig hou, soos die Here jou God jou beveel het. Die ou vertaling het gesê, onderhou die Sabbatdag, dat jy dit heilig. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet. Maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of jou bees of jou donkie of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie, sodat jou werksmense kan rus soos jy. Jy moet daaraan dink dat jy in Egipte 'n slaaf was en dat die Here jou God deur sy groot krag en met magtige dade daaruit bevry het. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Ons lees tot sover. Gelukkig is elke mens wat die woord van die Here hoor, wat dit as die woord van die Here erken en glo, en wat dit as die woord van die Here gehoorsaam. Amen.
en susters, toe ek groot geword het, het ek die 4de gebod verstaan in terme van 'n klomp dinge wat 'n mens nie op die Sondag mag doen nie. Jy mag nie winkel toe gegaan het nie, daar was in elk geval nie veel winkels wat oop was nie. Jy mag nie swem nie, en jy mag nie sport doen. Daarom was een van die gewilde praatjies wat in daardie tyd by die kerk gehou was, 'n praatjie met die titel Sondagsport. Groot krisis. Nog 'n generasie wat ouer as ek sal onthou, dat hulle verbied was om enige iets anders te lees as stigtelike literatuur. Dat meisies nie mag brei of mag hekel nie, want as jy dit doen, soos daar vir hulle gesê, dan steek jy as het ware die naald in Jesus se oog. My verstaan, en ek dink die meeste mense se tradisionele verstaan van die 4de gebod, het met ander woorde gegaan oor 'n lysie van dinge wat jy nie mag doen. En in 'n groot mate is dit in lyn met hoe hierdie gebod ook tradisioneel deur die Jode verstaan is, tot vandag toe. In daardie geloof is die viering van die Sabbat die heel belangrikste ritueel en die heel belangrikste feesviering wat daar bestaan. Juis omdat dit in die 10 gebooie pertinent genoem word. Nou presies hoe die Jode die Sabbat deurbring, dit gaan ek in detail in die Bybelstudie hierdie week aan aandag gee. Maar in daardie denkraamwerk is daar 'n baie duidelike uitgewerkte lys van 39 onaanvaarbare soorte aksies, tipes van werk wat jy nie op die Sabbat mag doen. En daardie 39 word dan ook in ons moderne tyd geïnterpreteer. Byvoorbeeld dat jy nie mag motor bestuur. Jy mag nie kos maak. Jy mag niks ronddra nie, nie eers iets soos 'n potlood nie. Jy mag nie vuur maak of 'n vuur uitdoof nie. Daarom moet jy selfs voor die begin van die Sabbat die gloeilampie in die yskas uitskroef, sodat dit nie sal aangaan. Wat beteken jy maak vuur as jy die deur oopmaak, en jy nie weer daardie vuur uitdoof as jy die deur toemaak. In die breë gesien word al hierdie reëls deur mense beleef as dat ons ingeperk word, sodat ons nie kan doen wat ons graag sou wou. Die probleem, broeders en susters, met hierdie manier van kyk na die 4de gebod, is dat dit die hart van hierdie gebod totaal miskyk. As jy dus vanoggend hier is, en jy met die verwagting in jou hart sit, om 'n lysie van dinge te kry wat in vandag se tyd verbode is om te doen op die Sabbat of op die Sondag, dan gaan jy teleurgestel hier weg. Ek wil baie eerder fokus op die hart, op die bedoeling van hierdie gebod, want daarin leer ons hoe ons die vryheid en volheid kan beleef van 'n lewe voor God se aangesig. Terloops net die volgende. In baie Christene se koppe verwys die woordjie Sabbat na die Sondag, na ons Sondag. Maar dis nie korrek. Die Sabbat is die 7de dag van die week. En die Sondag is die eerste dag van die week. Die Joodse Sabbat is op die Saterdag. Om die waarheid te sê, begin die Sabbat reeds die Vrydag aan, net na sononder. En dit duur tot Saterdag aan, net na sononder, wanneer jy 3 sterre duidelik in die hemelruim kan sien. Dan is die Sabbat verby. Dit is die tyd wat in die Ou Testament bedoel is as daar oor die Sabbat gepraat is. Ons vier op 'n Sondag, dis nie letterlik die Sabbat, die 7de dag van die week. Want ons kom byeen op die eerste dag van die week, die dag van Jesus se opstanding, van sy oorwinning oor die dood. Soos wat ons in die Nuwe Testament lees, die vroeë kerk ook gedoen. Maar soos ons sal sien, hoef dit nie vir ons 'n krisis te wees nie. Veral wanneer ons die hart van die 4de gebod op die tafel sit. En dit wat God daardeur in mense se lewens wil sien gebeur. So kom ons kyk 'n bietjie daar. Die
10 gebooie kom in 2 tekste in die Ou Testament na vore. Eksodus 20 en Deuteronomium 5. In die 2 weergawes van die wet word die 4de gebod uitgedruk deur 2 verskillende bevelswerkwoorde te gebruik om vir ons iets oor die Sabbat te sê. Die eerste kry ons in Eksodus 20 vers 8. Daar kry ons die Hebreëse woord zakor, onthou, of soos dit nie ou vertaal is, gedenk. So Eksodus 20 gee die opdrag dat ons moet onthou. Nie net onthou om die Sabbat te vier nie, maar dat ons sal onthou wat God vir ons daardeur wil sê en wat God vir ons daaroor sê. En wat ons dus moet onthou is dat God geskep het en toe gerus het. God het dus self die patroon van werk en dan rus daar gestel. Onthou die Sabbat, met ander woorde, onthou op die Sabbat, met ander woorde, wat God gedoen het, dat hy geskep het, dat hy ook vir jou geskep het, maar dat God toe ook gerus het. So God se voorbeeld van werk en dan rus, word dus uiteindelik ook die voorbeeld wat ons in ons lewe moet volg. Maar in Deuteronomium 5 word daar nog iets genoem wat God se verloste kinders moet onthou. Daar staan, onthou dat julle slawe was. Maar eintlik belangriker is dit, onthou dat jy nie meer 'n slaaf is nie. Onthou dat jy nou 'n vrygemaakte mens is. In Egipte het die volk nooit iets geken soos 'n dag om te rus. En hulle het nooit 'n dag gehad waarop hulle God kon dien. In Egipte het hulle 7 dae van die week gewerk. 7 dae ononderbroke stene gemaak, terwille van die voordeel van hulle eienaars, hulle slawedrywers. In Egipte is hulle gesien as niks anders as instrumente, as dinge wat moet sorg dat daar 'n sekere produksie gelewer word. En nou sê God, maar Israel, onthou dat jy nie meer 'n slaaf is nie. Onthou dat jy nie 'n stuk meganika is wat jou menslikheid verloor omdat jy soos 'n masjien vir ander mense moet werk nie. En om jou dit te laat beleef, om jou dit te laat onthou dat jy vry is, wil ek hê jy moet eenmaal per week presies die teenoorgestelde beleef as Egipte, want jy is vry. Sabbat is die viering van jou vryheid. Onthou dit elke week, dat jou waarde as mens hang nie af van die hoeveelheid stene wat jy produseer, maar jou waarde hang af van die feit dat God jou liefhet en dat hy jou tot mens voor sy oë verklaar het. Sabbat gaan nie oor 'n lysie van dinge wat jy nie mag doen nie. Dit gaan oor 'n herinnering en oor 'n viering van jou vryheid as mens voor God. En dink nou net vir 'n oomblik aan hierdie wêreld waarin ons leef. Ons leef in 'n wêreld waar mense se waarde bepaal word deur dit wat hulle produseer. Of dit stene is, en of dit verslae is, en of dit wins is, wat jy moet genereer. Ons leef in 'n wêreld wat op baie dieselfde manier na mense kyk as wat Egipte na mense gekyk het. Mense is bloot op 'n nuwe manier tot slawe verklaar van 'n wêreld waar hulle meedoenloos moet produseer en resultate en opbrengste lewer. Weet jy hoeveel van ons gemeentelede moet lank voor 5 in die oggend opstaan om betyds op kantoor te wees en kom lank na donker vanaand uitgemergel in die huis in, moeg om net te bly presteer en doelwitte te bereik. Weet jy hoeveel van ons gemeentelede is verplig net om deur hulle werk te kan kom, of net om die skuldeisers van hulle rug af te hou,
of net om hulle lewensstandaard daar hoog bo te hou, is hulle verplig om 6 of 7 dae van die week te werk. Ons voel baie keer so slawe, wat maar net die ratte van hierdie groot stelsel moet laat bly draai, sodat die geld vir wie ook al kan bly instroom. En die gevolg daarvan is, dat ons alles behalwe soos vry mense voel. Mense wat die volheid van die lewe voor God se aangesig kan ervaar. Maar God het ons vry verklaar. Ons is nie meer slawe nie. Ons is deur ons Here Jesus Christus vry verklaar, deur sy dood en sy opstanding en sy oorwinning. En daarom is dit meer as logies om juis op die dag wat daardie oorwinning deurgebreek het, op die Sondag, op die eerste dag van die week, onsself weer te herinner aan wat God vir ons gedoen het. Ons moet onthou en ons moet beleef hoe hy ons vrygemaak het. Ons moet opnuut weer herinner word dat ons vrye mense voor God is. Elke Sondag, na 'n week van swoeg en sweet, het ons nodig om weer tot stilstand te kom, tot rus te kom en te onthou, sodat ons kan leef. Die Sabbat en die Sondag wil daardie herinnering na vore bring. En daarom gaan dit nie oor wat ons nie mag doen nie, maar oor die herinnering van vryheid wat God wil hê by ons moet deurbreek. En dis hoekom Jesus in die Nuwe Testament ook sê, dat die mens is nie vir die Sabbat gemaak nie, maar die Sabbat juist ter wille van die mens. Want ons moet tot rus kom, sodat ons kan onthou. Zakor. Zakor is die eerste bevelswerkwoord wat gebruik word. Maar daar is ook 'n tweede, spesifiek in Deuteronomium 5 vers 12. Dis die Hebreëse woord shamot, wat vertaal word met onderhou. Want daar is ook sekere dinge wat gedoen moet word om hierdie dag heilig te hou. En die begrip om enige iets in hierdie wêreld heilig te hou, gaan oor die gedagte om dit vir God af te sonder. Dis om te erken dat daardie saak of daardie ding nie deel is van die gewone alledaagse dinge nie, maar dat dit vir God se gebruik is. Soos die voorwerpe wat in die tempeldiens gebruik is as heilig beskou, omdat dit vir God se diens afgesonder is. En terloops, net so word gelowiges opgeroep om heilig te lewe, om onsself as lewende en heilige offers te gee, wat vir God aanneemlik is, soos in Romeine 12. En dit beteken dat ons in ons alledaagse lewe so moet leef, dat dit duidelik word dat ons aan God behoort, dat ons syne is, dat hy ons vir hom afgesonder het, eenkant gesit het. Maar hier in die 10 gebooie word die oproep gedoen, dat daar een dag in ons alledaagse werksweek moet wees, wat vir God afgesonder moet wees. En wat ons in daardie dag doen, moet wys dat daardie dag vir ons heilig is, dat dit God se dag is. Dis 'n dag waar ons normale manier van leef en ons alledaagse roetine moet verander, sodat ons met God besig kan wees. En hy op 'n spesiale manier met ons besig kan wees. En hoe ons dit moet doen, is om tot stilstand te kom van ons daaglikse gejaag en by God tot rus te kom. In die antieke tyd was hierdie 'n radikale gedagte. Die konsep van die naweek het baie jare later eers ontstaan. Daarom het die ander volkere na Israel gekyk en hulle het gedink, hulle is bloedlui, omdat hulle na elke 6 dae se werk wil rus. Maar God het in sy opdrag, in sy gebod, geweet wat hy besig was om te doen. As skepper van die mens weet hy hoe hy ons aan mekaar gesit het.
Hy weet dat ons nie net kan aangaan en aangaan en aangaan. Ons het nodig om gereeld tot rus te kom en bloot in sy arms ons gespanne asems uit te blaas. En daarom gee hy vir ons die Sabbat, nie om ons in te perk, maar om dit vir ons moontlik te maak, om by hom 'n stukkie vrede te kom beleef, sodat ons die krag het om weer met ons dagtaak aan te gaan en ons roeping op te neem, sodat ons weer die krag kan hê om te leef. Dit gaan daaroor om ons vrede by God te kom vind en vir daardie dag spesifiek met hom besig te wees. En weet jy broeder en suster, daar is ontsettend baie navorsing wat vandag wys vir ons hoe belangrik dit is om tot rus te kom. Maar ons moderne samelewing maak dit eintlik vir ons al moeiliker en moeiliker. Ons leef met die gedagte in ons koppe dat as iemand tyd maak vir rus, is hy dood eenvoudig nie produktief. Want ons glo maar steeds dat 'n mens se waarde gemeet word aan die produksie wat hy lewer, net soos wat in Egipte die geval was. Maar wat dit erger maak, is dat ons normale daaglikse rustyd, wat daar oor die eeue geheers, die nag, dood eenvoudig nie meer 'n rustyd is. In die verlede kon mense nie in die nag werk, maar ons begin die nag ook gebruik. Want jy sien, elektrisiteit het dit moontlik gemaak om dwars deur die nag te werk sonder om 'n stukkie donker te sien, sonder om verplig te word om af te skakel. En die feit dat alles en almal in ons wêreld so met die internet en die selfoon gekonnekteer is, maak dat die reistyd wat mense eeue gelede, die reistyd waar hulle kon afskakel van hulle normale manier van werk, dat dit opgehef word. Jy kan 24 uur van die dag, elke dag, in koneksie met mense reg oor die wêreld wees. 'n persoon wat op 'n stadium het 'n persoon wat met aandelehandel dryf, het op 'n stadium vir my gesê, daar is nie 1 minuut van die dag en net enkele minute per week waar daar nie 'n aandelebeurs ergens in die wêreld oop is, besig om handel te dryf. Ek kan dit eintlik nie bekostig om te slaap. En om dit nog erger te maak, leef ons in 'n wêreld waar ons dadelik antwoorde wil hê, dadelik resultate wil sien. Alles moet nou onmiddellik gebeur. En daarom kan ek nie wag nie. Daarom kan ek nie afskakel nie. Daarom kan ek nie tot rus kom. Maar broers en susters, die navorsing dui daarop dat dit die oorsaak is, of ten minste 'n bydraende faktor is vir gesondheidsprobleme soos depressie, soos 'n negatiewe gemoedstoestand, vir hartprobleme, vir depressie, vir diabetes, vir veroudering, vir oorgewig en 'n afname in jou kognitiewe funksionering. En dit het God lankal geweet. En daarom sê hy, my kind, jy wat vrygemaak is, jy moet gereeld by my tot rus kom. Jy moet ten minste elke 7de dag stop en by my jou krag kom kry, sodat jy kan leef. In die Sabbat en in God se opdrag om dit te onderhou, gaan dit oor veel meer as net die neem van 'n weeklikse borrelbad sodat jy diep kan ontspan. Dit gaan daaroor om op te hou met die dinge wat ons normaalweg ons tyd en energie aanwy en eendag vir God by hom te kom rus kry. En dit beteken nie 24 uur lank Bybel lees en bid nie, maar om op daardie dag werklik bewustelik ons lewe voor God se aangesig te leef en die vrede wat daaruit voortvloei te kan ervaar. En hoe dit in elke een van ons se lewens na vore gaan kom, gaan van mens tot mens verskil. Maar dalk sou 'n goeie begin wees om op daardie dag, op hierdie dag, nie ons rekenaars aan te sit, nie ons e-posse te lees, nie oproepe te doen,
wat enigstens met die werk iets te doen het. Dis die tyd om kerk toe te kom. Dis die tyd om God te aanbid. Dis die tyd om aan jou gesin tyd te spandeer. Dis die tyd wat jy kan gebruik om diensbaar, as gelowige, diensbaar te wees in ander mense se lewens. Dis die tyd waar ons met gefokusde hart, gefokus op God kan aanbid en by hom tot rus kan. En alles wat ek tot nou toe gesê het nie ten doel om nog meer druk op jou te plaas. Of jou nog meer skuldig te laat voel oor hoe jy jou Sondag inrig. Inteendeel. Wat jy vanoggend moet hoor, is wat in God se hand is. En dit is dat jy gereeld herinner moet word daaraan dat jy nie meer 'n slaaf is. God het jou vrygemaak om mens voor hom te wees. Dis waaraan jy ook herinner moet word. Elke Sondag, deur liedere en gebede, die skriflees en die prediking, die seën, alles. Dis waaraan jy herinner moet word. Elke Sondag hier by die kerk. Maar moet dan nie lewe soos 'n slaaf nie. As dit nie vir jou moontlik is om af te skakel, vra jouself af, wie of wat se slaaf het jy opnuut weer geword? En as jy so by God kan kom rus, dan kan jy met vrede in jou hart die week wat voor lê in die gesig staan. Want jy onthou weer wat God jou gemaak het. 'n Vry mens. En jy het met jou gejaagde hart by God tot stilstand gekom. Sodat jy werk voor sy oë kan leef. Amen. Broeders en susters, as ons nou saam bid, gaan ek die eerste deel van die gebed vir u voorgaan, en dan sing ons as slot van die gebed vonklied 2, 3, 4, wat 'n beruiming van die Onse Vader gebed is. So ek wil vra, kom ons staan almal vir al twee dele van die gebed, en na die gebed kan jy weer die plekke. Kom ons bid. Hemelse Vader, as u na ons kyk, dan sien u nie net ratte in 'n groot masjien. U sien mense vir wie u lief is, vir wie u uself gegee het, sodat ons van niks of niemand slawe hoef te wees. So baie keer maak ons wêreld, ons omstandighede, maar ook ons eie denke en die eie manier van leef wat ons kies, maak weer vir ons slawe. En o Here, as ons hier by mekaar is, Sondag vir Sondag, laat ons elke keer onthou, laat ons elke keer beleef, maar ons is vry voor God. Ons is nie meer slawe van die sonde of die dood of die bose nie. Ons is vry mense om voor u aangesig te kan leef soos u dit bedoel het. Juist daarom het u u seun gegee. Maar o Here, help ons om dan hierdie dag, elke week, so in te dat u in die middelpunt daarvan staan. Dat ons werklik sal kom rus kry, tot rus kom by u. Neem ons in u arms. Druk ons vas teen u bors. Dat ons in daardie geborgenheid vrede kan kry. Dat ons daar kan beleef soos 'n klein kind. Ons is veilig. Ons Here is by ons. En dit gee ons krag vir dit wat voor lê. Help ons, o Here, om
ook so ons lewe op elke Sondag in te rig. Maar ook in die dae in aanloop tot die Sondag, so in te rig, dat ons hierdie rusting kan beleef wat U vir ons wil gee. Vandag bid ons ook vir mense wat swaar, vir mense wat seer, siek is, moedeloos is, besig is om hoop te verloor. Ons bid, Here, dat U die uitkoms sal gee, hoe daar die uitkoms ook al mag lyk, op die manier wat U weet die beste sal wees. En mag ons dan in daardie wete vrede kry, ons leef voor U aangesig, maar in en van U hande. Dit alles bid ons saam met die gebed wat ons Here Jesus ons geleer het, toe hy ons geleer het om U aan te roep as ons Vader. dinge wat geen vrede bring nie, dan sê God vir hulle in Jesaja 55. Kom, almal wat dors is, kom na die water toe. Selfs ook die wat nie geld het nie. Kom, koop en eet. Ja, kom, koop sonder geld en sonder om te betaal, wyn en melk. Waarom betaal julle vir iets wat nie brood is nie? Waarom werk julle vir iets wat nie kan versadig nie?
luister aandagtig na my, sodat julle kan eet wat goed is en versadig kan word met die beste wat daar is. Gee aandag en kom na my toe. Luister en julle sal lewe. Kom ons antwoord op die woorde van God in die sin van Gesang 5:2:2, waarna ons bly staan vir die seën van die Here en ons wegsienings. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God sal by elke een van julle wees en bly, saam met die teenwoordigheid van die Heilige Gees in julle lewe, elke oomblik van elke dag. Amen. Amen.
susters met die